Hallo almal. Howdy van Texas. Austin, Texas. And where is our location? Let's take a guess. Hallo Afrikaners, waar is Texas in Amerika? Reg suid, reg suid, reg. En die kaart lyk amper soos Suid-Afrika. Is dit hoekom al die Afrikaners hiernatoe wil kom? Ek weet nie. Ek sê altyd dit is omdat dit die poorte is voor die hemel. Jy weet, so dis die tweede beste plek om te wees in die hele universe. Eerste is die hemel en tweede is Texas. Davy Crockett said, "I will go to Texas and the hell with the rest." So, howdy. Go ahead and follow me on YouTube. I go live there. It is at Boots on Ground 7. 7 is the perfect number. At least 3 and 7 in the Bible many times. So, I've already reached 1,000 followers on YouTube. Can I monetize? No. I also need at a minimum 3,000 watch hours. So I'm working on my first 1,000 watch hours. Maar dis nie wat ek wil oor praat nie. Ek wil met al die Afrikaners praat. En daar is blykbaar 'n paar van julle at least wat ook hierdie kant toe laat weet het dat julle het 'n kontak ontvang, 'n oproep van iemand wat sê dat hulle is van die US Lottery, Diversity Lottery. So net sodat julle weet, niemand gaan julle bel nie vir so iets nie. Definitief nie. En verlede jaar was dit nie oop nie, die lottery, die green card lottery. So niemand sal jou bel daarvoor nie unless jy aansoek gedoen het. En dit werk op 'n jaar na jaar basis. So menende verlede jaar was dit nie oop nie. So as jy 'n oproep kry en iemand sê dat hulle bel van die USCIS of CWS, dan dit is bogus. En wat ek gewoonlik sê is, "Hi, kan ek jou naam vat?" "Oh, okay. En wat is jou nommer?" En dan kyk ek na die nommer waarvan hulle gebel het en dan sê hulle ek, "Okay, ek sal vir jou 'n guns doen en jou aan die FBI en CIA report of Interpol." So obviously is dit beter maar net om liewer daai foonnommer te blok en nie verder met daardie persoon in discussion te gaan nie. Onthou, so wat ek vir jou sê, dit klink asof daar iemand is wat die inligting bekom het somehow, someplace van sekere Afrikaners wat aansoek gedoen het vir die refugee program, en wat hulle nou doen, is hulle probeer mense scam, Afrikaners. Dan bel hulle jou en sê, "Oké, okay, jy het nou jy's deel van die diversity program om 'n groen kaart te kry, maar jy moet hierdie klein bedragie betaal. Gee ons R20 000 en ons stuur dit vir jou." Dis twak. Dis nonsense. It's a leak. It's bad. Block the person. Ja. So moenie, is beter om maar nie verder in 'n discussion te gaan met daai persoon nie. Blok die persoon. Maak seker dat hulle jou nie kan bel nie. Onthou, die refugee program is gratis en vry. Die enigste rede is hoekom hulle jou bel, is vir meer papierwerk om 'n datum op te stel of te schedule vir 'n appointment vir medies of vir jou volgende interview of wanneer jy op die vliegtuig klim. So laat weet my as jy op die vliegtuig klim as jy wil en ek sal jou bel. Ek is baie opgewonde vir baie van julle. Huidiglik het ons familie deur 'n moeilike tydjie gegaan. So ek was nie so aktief nie op sosiale media nie. Maar ek probeer stadig maar weer terugkom, maar my lewe is maar redelik te mekaar. En as jy my op TikTok sien, gebruik ek 'n filter. Wat hierdie is 'n filter. Hier is my gesig net soos hy is, except al die plooie is uitgestryk. En my hare is so wild soos dit altyd is, jy weet, is nie styf vasgemaak dat dit netjies is nie. Nou ja, so hier sien jy die jonger weergawe van my en op Facebook Live sal jy my sien soos die ou tannie wat ek werklik is. So as jy wonder wat aangaan, dit is wat aangaan. Facebook, nie Facebook nie, maar YouTube het nog nie opgevang om vir ons hierdie wonderlike geleentheid te gee om al ons plooie uit te stryk nie. Is beter as 'n facelift. In elk geval, ek hoop dit gaan baie goed met julle almal. En do not share your information with anybody on the phone. As jy 'n oproep kry, always, you have a reference number. Have just that, like they check in with you. What is your reference number? What's your file number? Ask the person if they call you, oh, so please confirm my file number so that I am sure you're not a scammer. Okay, well, good luck. En 1000 Afrikaners is alreeds in die Verenigde State. Jy is awesome. En wat nog meer is, die meeste mense is in love with Texas. So come to Texas and the hell with the rest.